Ouma. Nee, kom jy hier na toe met daai fucking blomme. Ek het jou nou gaan sê, bring vir die vrou kokain, bring vir kat, bring iets. Red Bull selfs, dat sy net haar verstand van hierdie band kan afkry. Dan kom jy met hierdie kom en kots lykende blomme hier aan. Gee vir haar drugs. Hi SpongeBob, hulle gaan nou weer loud shed. Ach, ons het daarom kersen. Ma, fuck! Jou bek stink. Hallo, weet julle wat ek is? Jy is een balsak, een vet fucking balsak. Wat? Wat, hy is een rarige vet fucking balsak. Ek het al jou brandewijn opgedrink. Wat? Wat? Is jy nou ernstig? Heerlijkheid, kind! Is jy moos nou binnen jou maas en poes in jou naai? Jou maas en poes! Ja, my ma het nie poes nie. Jou maas en poes! My ma het nie poes nie. Maar is een groot poes. Fuck, sy het twee poes gehad. Fucking ons meid, man. Hey, son, you stole my weed? No, I stole maas. That's why I love you, son. En een poes, duh. What the fuck, Reef? Come on. Reef, fuck, what the fuck? Hey, Patrick. What? I thought something funny in the 24. What? 27. Dis die begin van die rugby seisoen. Ek wil nie die jaar kakkie nie. Ek sê jou klaar. Nee, jy spandeer meer tyd saam met rugby. Jy moet kies. Dis of ek, of is rugby. Fuck off.